Kijk, hier is die pomp waarmee hulle die waterpomp naar die besproeiing, naar die dam toe, die van waar die, want die besproeiing word uit die dam uitgedoen. So van hier af gaan die dam toe en dan van die dam af naar die spulpunt toe. So. Ek met die sonpaneeltjie gee krag vir die hek. So open. Hierdie is die rivier, waar die rivier, daai kant is nou Botswana. Dis hier waar hulle die sonpaneel, waar hulle die water som uit die rivier uitpomp met die sonpaneel. Hier in die veld in. Hier is die arbeidersverblijf, hier is twee sikkie eenhede, elkeen met twee kamers, daar kan jy die twee deure sien. Lopende warm water, riool, alles. Hier is die een, en daar is die ander ene. Ok, hier is nou die bufferdam, met ander woorde die water word van die rivier af gepomp in hierdie dam in, en van hier af word hy gepomp naar die spulpunt toe. Daar is die installaties, ek het foto's daarvan. So van hier af pomp hy die spulpunt is nou daar iewers in die bosse. Net hier by die bufferdam vir julle iets moois wys. Somme hier so in die bos. Nog iets moois. Ja, ek wil net vir julle ook noem, hier is nog beshanteringsfasiliteite. As julle dalk in so iets belangstel, dit is nog hier so. Hier is nie meer kampe. Wykampe, binnenkampe nie, maar die krale en die goeders en drukgange en goeders is hier so, as jylle belangstel. Ok, ek wil net hier vir jylle wys die slag en koelgerewe en buitengebouwe. Dit is eindelijk die ou plaas opstel, daar is die ou plaas, hy is en alles, dit word nog maar vir stoorruimte en dinge gebruik. En dan hierdie is a velle, sout en velle kamer, is nog gesluit. Sout en velle kamer, ek weet nie of julle iets kan sien daar nie. Hier is een kantoorkie, en dan ja, die slagplek en so aan met sy hak, en die koelkamers. Maar sy, oe, hierso, waar kan een mens nog in? Hierso, oe, hier is die ander. Haai, ver deur is gesluit, maar hier is die ander gedeelte. Ja, en dis basis dit. Dit is hierdie geel vet, is dit zebra? Bees. Bees? Ja, hier is die verwerkingsgedeelte van die slaghuis. Hy is nie ten volle toegerust nie, sien ek. Maar hy is hier, hy moet net tafels en goed insit. So. Ok, ek gaan gauw met die video deurdraf hier deur die losgoed en die funksionele gebouwe en so aan. Ek gaan maar so, soos ek stap, bietjie gesels. So hierdie is die werkswinkel met die klompie goeders en dan hier is een voertuighuiser en dan hier is allerhande tanks en brandblussers wat jy op een bakkie kan laai. Hierdie geel toerusting is nie deel van die plaas nie. Hier is nou een klomp goeders nog, gifspuite en so aan. Nog een geel toerusting wat nie deel is van die plaas nie. Daai sleepwa is ingesluit. Dan gaan ons hier in die stoor in. Die kleiner trekker en die sleepwa hierso is ingesluit. Die groot trekkers is nie ingesluit nie, maar as jy belangstel, kan jy dit oorneem, want jy moet maar net praat oor die prijs, want dit is nie nodig, dit is nie noodzakelik vir die plaas nie, so die plaas kan sonder dit gaan. Hier is een stroper, hierdie moes een skraper ook, jy weet, ek dink die skraper is groter as jy nodig het. Want die eienaar het nie regtig al besluit wat er van die losgoed hy wil ingooi by die prijs nie, want hierdie goed is ontsettende duur, splinternuwe toerusting. So van hierdie splinternuwe baie duur goeders wil hy eintlik nie insluit by die prijs nie, want
het hang af wat je gaan planten, wat je daarmee gaan doen en zo. En als hy nou een ernstige koper krijgt en so, kan mens maar praten. Hy is dalk bereid om van die diergoed in te sluiten ook toch, als je dit gaan nodig hee. En als het die transactie zal dalk een dealbreaker is of wat ook al. Maar die goed is eindelijk die type goed waar die prijs eindelijk kan beïnvloed. So, ou moet, ou kan nie beloof, dis van die begin af in nie, dis een bietjie vloeibaar, hierdie goeders. Het jy dit nodig, is jy bereid om te betalen daarvoor, wat. Ek dink dit is omtrent wat ek vir julle moet wys hierso. En ons is nou hier by die besproeiing, by die spulpunt. Hierdie hele land is 30 hektaar, is behoorlik uitgespan met elektrificering onder om varken en alles uit te hou. Goeie elektrische heining. En ons gaan gauw daar aan in die spulpunt toe rij. Gaan vir julle wys wat gaan daar aan. Ok, hier is die spulpunt, dit is een 5-toring Agrico spulpunt. Is die spulpunt self 30 hektar. So die spulpunt draai op 30 hektar. En hier is op die oomblik die milieoes is nou hier. En professor kyk vir my. Daar is die mooi Agrico spulpunt. Ek wil net vir julle wys hoe is hierdie land toegemaak. Hier is een conveyorbelt hier ingeplant om varksiekind uit te hou. As varksiekind begin grauw, dan grauw hy in die conveyorbelt vast. En dan boek aan die conveyorbelt is die elektrische drade. En hierdie heining is nie net varkproof nie, hy is ook Bobbejaan proof. Hierdie huis is wat jy kan noem nou maar granny huis of skoonpaas huis of so iets, nou maar waar jy een familielid kan laat bly as jy wel. Die eienaarse broer woon op die oomlik hier. Ek gaan nie in detail hier so, gaan maar net so vinnig vir julle wys. Ja, dit nou lyk my as het 2 slaapkamer huis as ek het so bekyk. Ek gaan nie in vreselike detail hier aangaan nie. Dis basis dit, daar is die ingang. Hier is die bestuurders huis, weer eens, ek gaan nie hier in vreselike detail ingaan nie. Hy is in afval ook nie hier nie en die deur is gesluit. So ons kan nou nie ingaan nie. Maar het lyk vir my redelik een groter huis as ek het so bekyk en hy het ook een granny flat of een ding hier so. En een lapa en een kuierplekkie. So, ja, dis maar dit. Ek gaan nie hier verder nou in detail ingaan nie. Maar hoe dit lyk hier so. Die Land Cruiser wat by die bestuurders huis staan is ook ingesluit. En gebruik hom om die land en kruis en goed te laai. As hom so winch het. Hierdie is nou, gaan jy vir my glo, een graan silo en hy gaan 3 meter onder die grond en hy vat iets soos 10 ton graan, onder correctie praat ons nou, jy pomp of boor die graan uit met so'n warm gedoente. Kan jy dit nou glo, een graan silo hier langs die lande. Hierdie is die eienaarse huis, glad nie oordrewe groot of oordrewe leeks nie, net een basisse woonhuis. En hy is hier recht langs die bestuurdershuis, daar is die bestuurdershuis. En ek sal gauw vir julle binnen wys hoe lyk hy. Hierdie is die buiten kuier area, stoep area. En dan sal ons nou binnen in die huis ingaan. Daar is so. Ek in die eienaars huis gaan ek vir julle een bykie meer in detail wys. Is nou as jy by die voordeur instap, daar so is nou uit na die buiten kuier braai area en dan hierso is nou die kombuis area, hierso is die skorrelgoed was en soan area en dan as jy nou terugstap hier, daar is nou die voordeur waar ons ingekom het, dan hierso is slaapkamers, hier is een kas sien ek, hierso is slaapkamers met kaste
en badkamer. Hierdie kamer het net een stort, toilet en wasbak. Hierdie kamer het ook sy eie, die kracht is af, hy wil aangaan. Sy eie, hy ook net een stort en een wasbak en een toilet, hierdie kamer. En dan, as nou terug in die hoof area van die huis, en dan hierdie slaapkamer, kaste, en hy het ook een badkamer met een stort. Ek het nog nie een bad gesien in hierdie huis nie, in die eienaars huis nie. En ja, dis basis dit. In die afwerking, die vloere, die teels, en die dak, grasdak, lekker hoë dak, waaiers, hier is soek een aircon, so ek sien nie aircon nou nie. Hier is een geweerkluis, en dan hier is nou die, hierdie areakie, en dit is wat die eienaars huis aan betreft.